die einde gekom van 2021. En baie van ons het al reeds begin gereed maak vir 2022. Vir party mense is dit hulle besigste tyd wat nou voor lê, nê? Nee. Want die Gautengers kom, is tyd om te skep. Maar vir sommige van ons begin ons af te sluit, ons sien uit vir die familie wat kom kuier, vir die van julle wat, almal van julle wat nou hier bly, het seker besef, dat jy het nou die amptelike vakantie destinasie geword, van die familie. Maar dis goed om saam te kuier en saam te wees, familie is kosbaar en ons moet mekaar geniet terwyl ons kan. Almal het van julle het seker die term al gehoor wat sê, dis nie hoe jy begin nie, maar dis hoe jy klaar maak, nê. Nee. En dis baie waar, want die lewe is vol beginners. Almal is altyd so enthousiasties om 'n begin te maak en iets nuuts te begin, maar daar's min mense wat regtig klaar maak. Daar's nog minder mense wat sterk eindig en goed klaar maak. En dis so belangrik. Die Bybel sê tog, die wat volhard tot die einde toe, hulle sal gered word. Daar is baie waarheid in dit. Nou, om sterk te eindig is 'n term in die sportwêreld ook, wat baie bekend is. Mense oefen ure en ure om 'n marathon sterker te eindig as die begin, om die tweede helfte beter te doen as die eerste helfte. Ek meen, spanne oefen baie hard om die tweede helfte van 'n wedstryd beter te speel as die eerste helfte. Dank die Here, dit het gisterand vir die Springbokke gewerk, nee, die tweede helfte het beter gegaan as die eerste helfte, vir die van julle wat gekyk het. Maar hulle oefen baie hard om die tweede helfte beter te speel as die eerste helfte. En dis nie altyd maklik nie. Dis nie so maklik nie vir verskeie redes. Die eerste rede is mense is moeg in die tweede helfte. Die van julle wat al 'n marathon gehardloop het, dit raak seer daai tweede helfte. Die meeste van julle weet, ek meen, ek het die Cambridge gedoen in 2004, en nou is daai tweede helfte, is baie seer. En is nie maklik om die tweede helfte beter te doen as die eerste helfte nie. Of, die eerste helfte het dalk nie vir jou uitgewerk, soos jy beplan het nie. Die grondslag was nie so goed gelê nie, in die eerste helfte nie, en jy het nie veel om op te bou in die tweede helfte nie. Baie van ons het gehoop dat 2021 beter sou lyk. Ek dink baie van ons het gedink, ag, die virus sal iets van die verlede wees in 2021. 2020 was 'n harde jaar gewees, was moeilik, maar baie van julle het gedink 2021 en hierdie virus nou net verby wees. Maar dit het nie so gewerk nie. Baie het dalk gedink 2021 gaan my huwelik beter gaan. Wat gaan beter gaan by die werk, my verhouding met die kinders gaan nou beter gaan. Ek gaan daai huis kan koop wat ek wou gekoop het, of daai nuwe kar in 2021. En by die werk sal dit beter gaan, by die skool. Maar vir ongelukkig, vir party het dit nie so uitgewerk nie. Dit was 'n moeilike jaar dalk vir sommige van julle. En wie het nou gedink, dat jy in 2021 in 'n bank in moet loop met 'n masker aan en vra vir geld? Ek meen, voor die virus sou mense, as jy dit gedoen het, sou mense dalk om jou plat geval het. En vir die eerste keer in my lewe word daar vir my gesê, jy moet wegbly van positiewe mense af. Al hierdie dinge wat met ons gebeur het in 2021, waarvoor ons nie voorsiening gemaak het nie, maak het vir party mense moeilik om sterk te eindig. En ek wil graag vanoggend met julle vers deel wat Paulus geskryf het. Ek meen, Paulus het die grootste deel van die Nuwe Testament geskryf, en hy moes baie opoffer ter wille van die evangelie. En in hierdie vers lees ons hoe Paulus opgetree het gedurende moeilike tye. Want hy het geweet hoe belangrik dit is dat elke gelowige nie net rustig sal terugsit en dink alles gaan net alright wees en okay wees nie, maar hoe belangrik dit is vir elke Christen om hulle geld, om hulle self geestelik te versorg. Veral in tye waar dit moeilik gaan. Maar kom ons lees daar, wat sê hy? Want ek en jy is elkeen
elke dag bezig met de strijd. Vooral een geestelijke strijd, nee. 2 Korintiërs 10 vers 3, want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons die strijd niet volgens die vlees niet. Ons is in die wereld, maar niet van die wereld nie. Ons is in hierdie wereld, maar ons weet, die strijd is niet in die vlees nie. 2 Korintiërs 10 vers 4, want die wapens van ons strijd is niet vleeslik nie. Is het niet so nie, nee, ons denk baie keer, dit is een vleeslike strijd, maar dit is eindelijk een geestelike strijd. Hy sê, ons wapens van ons strijd is niet vleeslik nie, maar dit is krachtig dier God om vestings neer te werp. Dit is krachtig dier wie? Dier God. Nie in jou eie kracht nie, in Godse kracht wat hy vir jou gee. Is dit goed genoeg en krachtig genoeg om vestings neer te werp? Wat doen het verder, hierdie kracht van God? Dit verbreek die plannen en elke skans wat opgewerp wordt tegen die kennis van God en elke gedachte gevangen neem door die gehoorzaamheid aan Christus. Ons die vijand het baie plannen en strategieën om die leven vir jou moeilijk te maken. Hij wil jou leven verwoes. Hij wil die leven vir jou moeilijk maken en vernietig en daarom rig hy baie keer skansen op. Tegen wat? Tegen die kennis van God. Tegen jouw perspectief van God. God is krachtig. God is almachtig. Hij is heilig. Hij is een groot God. Hij is die een wat genees. Hij is die een wat voor jou deurbraak kan brengen. Hij is die een wat voor jou kan voorzien. Maar die vijand komt aanhoudend en hij zegt voor je gaat het niet maken. Nie. God het vergeet van jou. Jij is niet een goede christen. Nie. Hij gaat jou niet helpen. Nie. Hij is niet met jou niet. Kijk, jij is alleen. En hij komt met zijn leens en misleiding en negatieve gedachten. Maar die Heere sê, daar die strijd aanhoud, wat aanhoudend bezig is om af te spelen in je kop. Weet, dier geestelijke wapens vecht je die strijd. En moet niet toelaat dat die vijand die strijd of die oorlog wen nie. Ek ben ons sien hier in die verse, maak Paulus voor ons een venster oop en hij wijst voor ons wat in zijn binnenkant aangaat. Hij het ook die strijd gehad. Hierdie merkwaardige persoon wat meeste van die Nieuwe Testament geskryf het, een apostel van Jesus Christus, hij het ook die strijd gehad, hoeveel te meer nie ons nie. En hij sê vir ons dat hij die hele tijd in een oorlog gewikkeld is. Aanhoudend is hierdie strijd aan die gang. En ons, dit is van toepassing op ons ook. Ek weet nie van julle nie, soms voel het vir my of my leven aanhoudend in hierdie strijd is. Aanhoudend. Daar is aanhoudend gedagtes wat in my kop maal. En baie keer is dit negatieve gedagtes wat afbrekend is. Wat nie goed is vir ons nie. En Paulus sê, hy is heeltyd besig om hierdie verkeerde gedagtes in sy kop uit te sorteer. Maar hy het besef, dis 'n geestelike stryd. En die rede hoekom hy dit aanhoudend besig is om uit te sorteer en positief te bly, is sodat hy 'n goeie getuie kan wees vir Christus, sodat hy die evangelie effektief kan verkondig. Ek meen, hy moet vir die mense vertel dat hy dien 'n goeie God. 'N God is wat wil red, maar hy is in 'n tronk. Soveel maal was hy gemartel en mishandel, maar hy moet vertel en verkondig dat God 'n goeie God is. Ek dink nie dit is so makkelijk altyd gewees nie, maar hy het besef dat het 'n geestelike strijd is en dat hy aanhoudend hierdie strijd moet stry en weet dat God saam met hom is. En hy het geweet dat hy in sy eie krag hierdie strijd nie kan wen nie, maar alleen in die gees, met die krag wat God omgee. En gedurende hierdie afgelopen 2 jaar, ons, was ons gelowiges nog nooit so uitgedaag om tot die strijd toe te tree nie. Dinge het gebeur in die wereld wat allemaal affekteer, dinge waar ons nie beheer het nie. En dit het meeste van ons onder druk geplaas. Het gesien hoe die kerk oor die algemeen eindelijk op een sekere manier negatief begin raak, verkoud in die gees. Oor die algemeen is mense nie getrou om hulle self fisies te verzorg nie. Ek is skuldig self daaraan. Eet nie altyd die regte goed nie, nee, ons is lui om te oefen, ons kyk nie na onsself fisies nie. Wat dan nog van geestelik? Mense is nog minder geestelik selfgedisciplineerd om hulle te verzorg. En as jy nie jouself geestelik kan verzorg nie, ouwens, gaan die strijd vir jou alle moeiliker raak. Gaan vir jou alle moeiliker
word. En die kans is daar dat jy dalk nie goed gaan eindig nie, of dalk gaan opgee langs die pad. Maar vandag wil die Here kom en sê, word wakker. Dis tyd om op te staan, soldaat van Christus, en hierdie stryd aan te vat. Moenie die stryd in jou gedagtes onderskat nie. Dis waar alles begin, ouens. Dis waar die saad van sonde ook gesaai word, hierdie vyand van negativiteit. En ons moenie daai stryd onderskat nie. Jesus se oorwinning aan die kruis maak het vir ons moontlik om onsself geestelik te versorg. Ten spyte van moeilike omstandighede, ouens. Ten spyte van wat om ons gebeur, is ek en jy in staat in Christus om hierdie stryd te wen in ons denke en onsself positief te draai. En die woord speel so 'n belangrike rol in daai stryd. Want dis deur die woord van God dat jy daai gedagtes van jou, daai negatiewe gedagtes uitsorteer en hanteer. En het gaan nie hier oor positive thinking nie. Jy wil nie God vervang met een of ander positieve gedagte nie. Dit gaan juist oor hom, oor Christus, wat binnen my woon, en ek wat een nieuwe leven ontvang het in Christus, een nieuwe leven in Christus, ek is een nieuwe skepsel, die oude ding het voorbij gegaan, alles het niet geword, en as gevolg van dit, maak dit vir my moontlik om positief te wees. Een studie is gemaakt dat in Amerika, en die studie het getoon dat die gemiddelde Amerikaanse eerste wêreldburger het ongeveer 500 negatiewe gedagtes elke dag. Hulle spandeer elke dag tussen 1,5 en 2 ure aan negatiewe denke. En dis nou 'n eerste wêreldland waar het baie goed gaan. Wat nou nog van 'n derde wêreldland? Ek dink daar's nog meer negatiewe gedagtes dalk wat in mense se koppe rondmaal. Geen wonder Paulus sê, ek is in 'n voltydse oorlog gewikkel. Die mens kan so makkelijk oorheers word, ouens, deur negatiewe emosies. Waar ons mekaar seer maak, in sommige gevalle, waar ons onsself seer maak. Maar in 2021 het ons uitgedaag, om onsself geestelik te versorg. En dit het ons laat besef, dat ons net soos Paulus in 'n geestelike oorlog is. En as jy nie jouself geestelik versorg nie, gaan dit moeiliker en moeiliker raak. Want daar's negativiteit, pessimisme. Maar op grond van Christus in my, op grond van die werk wat hy gedoen het, kan ek God se perspektief hê. Kan ek positief wees en positief bly. Is tyd, ouwens, dat ons opstaan en die vyandse ketangs verbreek in ons levens, wat ons so vashou. Wat jou elke dag wil vasbind en jou verhoed om die goeie nuus uit te dra. Herinner die vyand dat Jesus aan die kruis die oorwinning behaal het. Aan die kruis het Jesus totale oorwinning behaal, en dat God groter is as jou probleme. God is groter as jou moeilike omstandighede. Is tyd om op te staan en in vryheid te wandel. En ek wil vandag, in hierdie reeks, wil ek na twee persone kyk in die Ou Testament. En ek wil hulle sekere stories in hulle lewens uitlig, wat vir ons goeie voorbeelde is van mense wat sterk geëindig het. En ons gaan vandag net by die een uitkom en volgende week gaan ons verder gaan. En ek wil kyk vandag na die lewe van Caleb. Ek dink dit was deel van God se plan om die verhaal van Caleb te gebruik om ons te help as gelowiges om sterk te eindig. En ons almal ken sy verhaal, ek meen hy was een van die 12 verkenners wat deur Moses gestuur was na die land Kanaan toe om dit te gaan verken. Om te kyk wat aangaan in die land. Is dit 'n vrugbare land? Hoe sterk is hulle weermag? Hoe is die geboue? Wat gaan aan in die land? Is dit 'n goeie land om binne te val? En Moses het hulle gestuur en ons weet wat gebeur. Toe hulle terugkom, het 10 van die 12 gesê, o nee, ons kan nie daai land binneval nie. Ons sal hulle nooit kan verower nie. Dit was net Joshua en Caleb wat gesê het, kom ouens. Hulle was positief.
ons kan hierdie land dadelijk binnenval. God is met ons. Want dit is wat God wou gehad het vir die volk. Net daar, een paar dagen het hulle by die beloofde land uitgekom, en God wou gehad het, net daar moes hulle die reese inval, die land inval, en God zou die land vir hulle gegee het. Maar ongelukkig is dit nie wat gebeur het nie. Kom ons lees daar in Numeri 13 vers 30. Toe het Kaleb die volk stilgemaak teenoor Moses en gesê, laat ons gerus optrek en het in besit neem, want ons kan dit sekerlik oorweldig. Hierdie is ons land, kom maar nou eens. Vers 31, maar die manne wat saam met hom opgetrek het, het gesê, ons kan nie. Ons kan nie teen die volk optrek nie, want hulle is sterker as ons. Sê gou vir die ou langs jou, jy kan. Jy kan. Kan nie eens dood van kry was dood. Jy kan. So het hulle dan slegte gerugte onder die kinders van Israel versprei oor die land wat hulle verken het, deur te sê, die land wat ons deurgetrek het om dit te verken, is een land wat sy inwoners verteer, en al die mense wat ons daarin gesien het, is groot manne. Ja, daar was soveel negativiteit nie, misleiding, die vijand het hulle verblind. Hulle was so bang gewees, vreesbevange gewees. En wat is daar in jou leven wat die vijand jou vandag mee vasthou? Wat sê die vijand vandag vir jou wat jy nie kan doen nie, wat jy eintlik kan doen in Christus? Moet nie sy leens glo nie, ouwens. Hy verblind jou, hy mislei jou. En die 10 wat negatief was, ouwens, hulle was nie net self negatief nie, hulle het allemaal om hulle ook negatief gemaakt. Dis wat het so sleg gemaakt het. Slechte stories en gerugte versprei, en dit het die hele volk negatief gemaakt. Nummer 14 vers 1, toe het die hele vergadering uitgeroep, hulle het hul stem verhef, en die volk het die nacht geween. Daar hele ou volk het oop mond die hele nacht gehuil. Allemaal van hulle, meer as 1 miljoen mense, kan julle self voorstel, hoe was het gewees? Geween en gemurmureer, Here, ons gaan dit nie kan doen nie, ons kan dit nie maak nie, God, wat gaan hier aan hierdie profesie? Soveel jare wacht ons vir hierdie belofte, hier bring hy ons nou na hierdie beloofde land toe, en kyk nou, hierdie groot reëse, dit is onmoontlik, ons sal dit nie kan doen nie. Kan jy jouself voorstel, ouwens, hoe het hulle gekla en gemurmureer by die Here? En ek het een ding toe besef, weet, die Heere geef ons wonderlijke beloftes in sy woord. Dalk het die Heere vir jou al in jou leven die wonderlikste profesie gegeet, beloftes waarin jy vasthou. Maar jy moet een ding vandag besef, nie een van die dinge gaan gebeur sonder hindernisse nie. Dit gaan nie net in jou skoot val nie. Jy het ook een verantwoordelikheid van jou kant af om iets te doen. Dit gaan nie net glad verloop alles nie, daar gaan uitdagings wees. Al wat jy hoef te doen is, bly op die pad, en wees gehoorsaam, en wees bereid om die stap van geloof te neem, in die regte richting. God gaan jou lei, hy gaan jou help, deur die storms. Ek meen, hierdie ouens het so ver gegaan om te sê, daar in Numeri 4 vers 2, ach, as ons maar in Egypte land gesterf het, of as ons maar hier in die woestijn gesterf het. Verskrikkelijk, ouwens. Die Bybel sê, Moses en Aaron was so ontsteld geweest, dat hulle op hulle aangezichte neergeval het voor die volk. Joshua en Caleb het hulle kleren geskeer, en het vir die volk gesê, kom aan, ouwens, hier is een goeie land. Die Heere sal hier die mense vir ons oorgee. Hy sal dit vir ons doen. Vers 9, wees net nie teen die Heere opstandig nie, en wees julle nie bevrees vir die volk van die land nie, want hulle is ons spys. Hulle beskutting het van hulle gewyk, en die Heere is met ons, wees nie bevrees vir hulle nie. Toe sê die hele vergadering dat hulle gestenig moet word. Kyk nou daar, hulle wou hulle met klippe doodgooi. Maar die heerlijkheid van die Heere het in die tent van samenkomst verskyn voor al die kinders van Israel. Daarop het die Heere aan Moses gesê, hoe lang sal hierdie volk my verag?
Hoe lang zal hulle in my nie glo nie, ondanks al die tekens wat ek onder hulle gedoen het? Al het ek vir hulle manna en kwartels voorsien, 'n wolkolom, 'n vuurkolom, water uit rotse laat loop, al hierdie dinge het ek vir hulle gedoen, al hierdie tekens, ek het hulle verlos uit Egipte land uit. Hoe lang sal hierdie volk nog steeds murmureer en negatief wees? En verder in die hoofstuk lees ons al die dinge wat God met hierdie wederstrewige Israel gaan doen. Maar in vers 24 lees ons iets moois. Want die Here sê, maar my knecht Kaleb, omdat 'n ander gees in hom was en hy volhard het om my te volg, hom sal ek bring in die land waarin hy gekom het en sy geslag sal dit in besit neem. En ek wil die boodskap vertaling ook lees vir julle. Vers 24, maar my dienaar Kaleb is nie soos hulle nie. Hy het deur dik en dun aan my kant bly staan. Daarom sal hy in die land wat hy help verken het ingaan. Ouens, van al daai klomp mense was daar net twee wat positief gebly het, wat gesê het ons kan dit doen. En met Kaleb het deur dik en dun by God bly staan. En hy het nie toegelaat dat hierdie negativiteit, hierdie negatiewe praatjies hom beïnvloed nie. Wees versigtig vir wie jy jou ore uitleen, ouens. Wees versigtig. Nou ek weet nie hoe 2021 vir jou gelyk nie. Dalk was dit vir jou 'n dik jaar of dalk 'n dun jaar. Maar ek wil vir jou sê vandag, as jy toelaat dat negativiteit jou oorweldig of negatiewe nuus op enige vorm van media jou beïnvloed en jou lewe oorheers, gaan dit vir jou 'n moeilike jaar wees in 2022. Want deur jou negativiteit gaan jy ongelukkig 'n verkeerde perspektief van die lewe kry. En partykeer wat gebeur is, ons ontwikkel 'n slagoffermentaliteit. Deur jou negatiewe gesindheid en woorde, ouens, wat baie keer gebeur as jy skep 'n toksiese omgewing wat nie net sleg is vir jou nie, maar vir almal om jou ook. Is dit nie so nie? Dis nie lekker om in die geselskap te wees van iemand wat aanhoudend negatief is nie. In 2021 was ek en jy 'n keuse gegee om deur dik en dun by die Here te staan en om staat te maak op sy genadekrag en nie jou eie krag nie. Want sy genadekrag is vir jou genoeg. Want die stryd wat ons stry, stry ons nie met mensgemaakte wapens nie, ouens, maar met geestelike wapens. Dis wapens van genade, van vrede, van nuwe lewe. Ek en jy, ouens, word 'n kanaal van hierdie goeie nuus, van hoop, van liefde en krag vir almal om ons ook. Wanneer ons toelaat dat God ons die krag gee wat ons nodig het. Ons is mense wat die toekoms kan binnegaan met die wete dat God sal voorsien. Hy is met ons, hy is saam met ons. Ek het een baie belangrike ding ontdek in hierdie storie van Kaleb. En dit is, moeilike omstandighede kan my nader aan die Here bring, of dit kan my wegvat van die Here af. Maar dis jou keuse. Wat kies jy vandag? Gaan jou rug draai op die Here en hom blameer vir alles, of gaan jy na hom toe draai? En sê, Here, ten spyte van omstandighede, is ek meer as 'n oorwinnaar. Kan ek nog steeds triomfeer en in Christus in blydskap wandel. Ek hoef nie te murmureer en in sak en as neer te val en toelaat dat negativiteit my lewe oorweldig nie. Ek het 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan, omdat U my die krag gee. So vra jouself die vraag af vanoggend. Hoe het dit wat gebeur het in 2021 my weggevat van die Here? Hoe het dit my weggevat van ander mense af? Hoe het dit my verwyder van my gesin af? Maar flip 2021 was my 'n moeilike jaar en ek het agterwee gelaat om my geestelik te versorg. Dis nie te laat nie. Daar is nog 'n tydjie oor voor 2021. Is 'n geleentheid vir jou vandag om te sê, Here, tot hier toe en nie verder nie. Ek weet dit was dalk vir my 'n dun jaar gewees in 2021. Maar Here, ek is bereid om weer die stryd aan te vat. En ek weet U gee my die krag. Dis 'n goeie ding nou in hierdie tyd, ouens. Voor 2022 afskop,
om recht te maken, om weer in die rechte plek te bewegen, waar die Heere ons wil hee, zodat ons dier hom gebruik kan word, om die goeie nuus uit te dragen in hierdie wereld. Die wereld het gelovigen nodig in hierdie tijd. Mensen wat die blijdschap van die Heere uitstraal. Mensen wat ander opbou om hulle. Mensen wat een verschil maken in anderse levens. Die wereld wil zien dat daar is mensen wat in spite van slechte omstandighede een vrede het wat alle verstand te boven gaan. Een blijdschap het wat hulle beskutting is. Want die Heere wil ons gebruik in hierdie wereld. Vir my en jou. So kom ons, besluit vandaag, Heere, hierdie strijd in mijn gedachten, in mijn denken. Ik is bereid om die vijand aan te vatten. En ik ga niet toelaten dat hierdie negativiteit mij oorweldig in mijn leven oorneem nie. Maar in Jesus' naam, dank ik, Heere, ik is meer als oorwinnaar. Als die vijand vir jou sê, jy het nie genoeg nie, sê ek, dank je, Heere, jy is my voorziener. As die vijand vir jou sê, jou kinders gaan dit nie maak nie, sê ek, dank je, Heere, ek weet, my gebede het u verhoor en u gaan een wonderwerk doen. Dank je voor die genezing, Heere. Dank je dat my huwelik dit gaan maak, Heere. Dank je Vader, al lyk dit nie goed by die wereld nie, ek weet, u is met my, u gee my guns. U is die een wat my kracht en my sterkte is, u is my voorziener, u is my herder. Ik zal niks ontbreken. Kom ons vervang naar negatieve gedachten. Met Godse woord, met die waarheid. Amen. Kom ons bid saam. Vader, ik dank je, Heere, dat U met ons is. Heere, dat U samen met ons is, Heere, voor alle moeilijke tijden. Dank je, Heere, U sê in die woord dat U het voor onze wapenrusting. En vandaag kom ons en ons beklee onszelf met die wapenrusting. Heere, vanochtend plaas ons op ons hoofd die helm van verlossing. Ons omgord ons lendene met die waarheid vandaag, Heere. Ons trek die borstwapen van gerechtigheid aan. En Heere, ons trek die skoene vir die bereidheid van die evangelie aan, Heere. In die een hand neem ons die skild van geloof, in die ander hand die swaard van die gees. En as soldate, krijgers van Christus, Heere, betree ons hierdie oorlogsveld en ons weet, Heere, U is met ons, U gee ons die kracht om te oorwin in Jesus naam. Ons staan op vandag, Heere, as man en vrouwen van God, en ons weet, Heere, dat ons veg nie alleen nie, U is met ons, en ons het ook mede gelowiges, mede soldaten, wat saam met ons is, Heere, in hierdie oorlog. En ons dank U, Heere, dat U ons lei, van kracht tot winning tot oorwinning, Heere. Dank je, Heere, al gaan ons dier die dal, dis nie waar ons gaan bly nie. Al gaan ons dier die vallei, Heere, is ons bezig om dier die vallei te bewegen tot aan die andere kant. Ons is nie vastgevang daar nie. Dank